Ek is Alana Bailey, die hoof van kultuursake by AfriForum, en vandag is vir ons 'n baie historiese dag, want dit is die 200ste gedenkdag van die geboorte van Paul Kruger in 1825 op die plaas Bulhoek naby Cradock. Ja, standbeelde en monumente in Suid-Afrika het maar 'n moeilike tyd. Aan die een kant is daar politieke aanvalle op hulle en aan die ander kant is daar baie dikwels vandalisme. En in die onlangse insident in September was daar weer aanval, wat ek amper sê, deur vandaliste en metaalrowers op die standbeeld hier op Kerkplein van Paul Kruger, en een van die burgers wat op die voetstuk sit, sy voet is afgebreek, 'n ander burger se loop van sy geweer is afgebreek, en die skade lyk baie sleg, die omheining lyk ook baie sleg. En op die oomblik is daar baie gesprekke aan die gang oor wat is die toekoms van die beelde en van die monument. Maar in die tussentyd is dit nodig dat ons beskerm wat nog daar is. En daarom is ons baie bly vandag dat ons aksiespan hier is en dat ons mense het wat die heininge kan vervang en ten minste tydelik kan sorg dat die sekuriteit hier beter is en dat AfriForum kan help om by te dra tot die beskerming van die standbeelde van die monument. Ja, 200-jarige geboorteherdenking is natuurlik 'n groot feesgeleentheid en daarom is daar in Pretoria vandag dan nou eers 'n kranslegging vanmiddag 2 uur by die Heldeakker hier in Kerkstraat, baie naby aan ons. En dan 'n diens en 'n bietjie van 'n herdenkingsprogram in die kerk waar Paul Kruger self gepreek het en waarvoor hy self 'n baie groot som geld bygedra het, wat dan nou ook hier naby is, oor kan sy huis. En verder in die land is daar ook vandag die onthulling van die beeld in Orania op die nuwe stadsplein wat daar ontwikkel. En dan het ons ook 'n groep van ons kollegas wat op die oomblik by die Wildtuin is en hulle is besig om daar aksie te neem ten gunste van die behoud van die naam Kruger Wildtuin na die EFF voorgestel het dat die naam moet verander. En dit is dan ook waar ons veldtognaam Hou Kruger of Keep Kruger vandaan kom. Dit is nie net vir die standbeelde hier nie, nie net vir die herdenking in die begrafplaas nie, maar definitief ook vir die wildtuin. Ons het 'n spesiale webwerf, www.keepkruger.co.za. En die rede hoekom dit Keep Kruger is, is omdat ons ook baie steun uit die buiteland uit kry vir die behoud van die wildtuin se naam. Ek dink dit is 'n internasionale bekende naam en internasionaal bring dit nog steeds om Paul onder die aandag van mense en daarom is dit baie belangrik om ook die naam te bewaar. En die publiek kan daar hulle steun gaan toesê aan al ons projekte waarmee ons ons erfenis wil bewaar en dan meer spesifiek die Kruger erfenis wil bewaar.